Hallo daar en baie welkom by hierdie week se Inspirasie Inloer. Ek hoor op 'n dag van 'n jong man wat begin werk het by 'n filmstudio daar in Amerika in Los Angeles. En toe een van sy vriende vir hom gevra het, "Waarmee is jy besig?" Want ek wil op daai stadium is al wat hy gedoen het is om water aan te dra en kos aan te dra en al die logistiek agter die skerms was hy maar die man gewees wat die mister deliveries gereed het en al daai dinge. Toe een van sy vriende vir hom vra, "Waarmee is jy besig? Wat doen jy?" Toe sê hy, "Ek bou films wat die wêreld verander." Hy het verstaan dat sy klein bydra is deel van 'n groter prentjie wat 'n geweldige effek op hierdie wêreld het. Paulus skryf vir die eerste gemeente wat hy geplant het, die gemeente daar in Filippi, 'n brief van blydskap en herinnering. En in die besonder, sommer reg daar in hoofstuk 1 waarby ons stilstaan ook in die Bybel leesreis vandag, herinner hy hulle aan hulle bydra. Ek lees graag vir ons Filippense 1 van vers 3. Ek dank my God elke keer as ek aan julle dink. In al my gebede bid ek altyd met blydskap oor julle almal, omdat julle van die eerste dag af tot nou toe saamgewerk het aan die verkondiging van die evangelie. Julle het deelgeneem. Julle bydra, julle ondersteuning het gemaak dat dit waarmee ek ook besig is en hierdie goeie nuus wat ons deel, die uithoeke van die wêreld bereik. Jy's 'n medewerker, 'n mededeelnemer. En as jy gaan kyk na die effek wat dit het op hierdie wêreld, moet ek en jy besef, jou bydrae moet jy nie gering skat nie. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons deelnemers kan wees aan dit waarmee U besig is. Dat ons saam met U kan werk in die bereiking van die wêreld met die goeie nuus, die beste nuus ooit. U is die een wat aan die werk is, so sê Filippense 1 vers 6. En ons het die voorreg om saam te werk. Seën die werk van ons hande in Jesus se naam. Amen.